Goeiedag en baie welkom hier same met ons by Lewensentrum en ook baie welkom aan al ons kykers wat vandag weer ingeskakel het op ons eredienstyd saam hier. Nou ons is besig om te praat oor Jesus se eerste sewe woorde na sy opstanding uit die doodheid. Nou vandag gaan ons 'n bietjie praat oor hoe hy Maria se naam noem. Ons gaan kyk en noem maar jou naam, maar voordat ons daaroor gaan praat, kom ons staan op en kom ons sing saam. so hard wat oopmaak was dit 2 weke terug begin kyk na hierdie reeks van Jesus se eerste woorde na sy opstanding. En en ek en ek het dit al verduidelik, maar kom ons verduidelik dit net weer. Vir my is hierdie die die crash course Christianity kursus as jy dit sou iets kry. Dis iets van Jesus lei vir 3 jaar sy disippels op, né? Elke dag saam het hulle eet saam met hulle, kuier saam met hulle, wys hulle wonderwerke en al hierdie goed. En dan sterf hy aan die kruis In hulle hele lewensfai het mekaar uit daai dag toe hy sterf. 3 dae later staan hy uit die doodheid op en hy sê vir hulle: "Ek gaan opvaar na die Vader toe en wanneer ek opvaar na die Vader toe gaan, julle die werk doen. Maar dit gaan 40 dae vat voordat ek dit doen. So in hierdie 40 dae kom ek leer julle. Hoe gaan julle nou die werk van die evangelie, die goeie nuus uitdra na die mensdom toe. So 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 hy het 3 jaar hulle geleer, man, nou leer hy hulle vir 40 dae 'n crash kurs. In die reeks gaan oor Jesus se eerste sewe groot sinne, groot begrippe wat hy deel met sy disippels voordat hy gaan opvaar hemel toe. En dan natuurlik 10 dae later was Pinkster, wat ons nou laaste Sondag, die 4de, het ons herdenk Pinkster Sondag waar die Gees uitgestort word en die disippels hulle Jy kan sê hulle marching orders kry. Hulle goue het, hulle hulle wapens, hulle gawes, hulle powers kry om die goeie nuus te gaan verkondig. Ons gaan nog daarbey uitkom. Maar kom ons gaan terug na Jesus se eerste woorde toe. Sy eerste woorde was met Maria Magdalena wat vroeg die oggend by die graf opgedaag het. Ons het al gekyk na waar hy vra die vraag vra: "Waarom huil jy?" En dit gaan oor die hele gedagte van wat is jou passies in jou binneste? Wat is jou poppaay moments? Nou net vir interessantheid. Nou, ons sal oor 'n week of so gaan ons kyk na na hoe hy met die emmasgangers gepraat het want sy woorde gaan aan hulle toe. Hy begin ook sy so gesprek met die emmasgangers met 'n vraag. En die vraag aan hulle was waaroor praat jy? So hier's dit baie interessant. Waaroor huil jy en waaroor praat jy? Die goed waaroor jy die meeste praat en die goed waaroor jy huil is jou passies in die lewe. Dis dis die dinge wat vir jou belangrik is. Nou, as jy nie weet waaroor praat jy nie, vra jou vrou. As ja, sy gaan vir jou vertel waaroor praat jy of vra jou man. Ek hoop hy luister, anders te raas hom met hom daaroor op, maar vra iemand. Waaroor praat ek? Vra jou vriende, waar praat ek die hele tyd? Wat is vir my belangrik? Hulle gaan jou kan help om te ontdek wat jou passies in die lewe en dan gee God vir jou gawes by die Heilige Gees om te pas by jou passie. So, ons sal daarbey uitkom. Nou, dis wat hy met die emmers gangers doen. Nou, kom ons gaan lees weer Johannes 20. Ons kyk waar Jesus se eerste woorde by Maria Magdalena's en ons kyk of ons die tweede woorde wat Jesus kan sê kan optel. Kom ons gaan kyk. Johannes 20:11. Hy sê Maria het byter die graf gestaan en hy Terwyl sy huil, het sy vooroor gebuk en in die graf ingekyk. Sy sien twee engele met wit klere aan wat sit op dieselfde plek waar die liggaam van Jesus gelê het, een aan die kopkant en een aan die voetekant. Hulle vra haar: "Vrou, waarom huil jy?" Sy antwoord hulle: "Hulle het my Here weggeneem en ek weet nie waar hulle hom neergeleg het nie." Nadat sy dit gesê het, Het sy omgedraai en Jesus daar sien staan, maar sy het nie besef dat dit Jesus was nie. Jesus sê vra: "Vrou, waarom huil jy? Wie suk jy?" Sy het gemeen dat dit die tuinwerker is en het vir hom gesê: "Meneer, as u hom weggedraai het, sê asseblief vir my waar u hom neerge lê het en ek sal hom gaan haal." Jesus sê vra: "Maria." Sy draai om en sê vir hom in Aramees: "Raboni" Dit beteken, leermeester, Jesus sê toe vra: Moenie aan my raak nie, want ek het nog net na die Vader opgevaar nie. Gaan na my broers en vertel hulle, ek vaar op na my Vader toe, wat ook hele Vader is, na my God toe, wat ook hele God is. Maria Magdalena het die boodskap aan Jesus se dissipels gaan oordra. Ek het die Here gesien. Sy het ook vertel wat hy vir haar gesê het. Nou kom ons kyk hier. Eerste woorde, Jesus vra: Waarouer heil jy en by wie soek jy die antwoord nê nee, ons het daarna gekyk die tweede woord wat Jesus vra sê is haar naam Maria nou nou hier moet jy in die storie regtig inklik jy sien hier die skrif sê Maria het na Jesus toe gedraai sy het hom nie herken nie sy het gedink hy's 'n tuinwerker so iewers daar terwyl sy terwyl hy met haar praat en vra sê na wie soek jy en waarom huil jy iewers in daai gesprek draai sy weer weg sien ons in die skrif. En dan sê hy haar naam, Maria. En wanneer hy haar naam noem, sien ons weer in die skrif, sy draai terug na hom toe. En toe sy terugdraai, toe herken sy hom en sy sê Raboni. So jy moet dit sien want want is belangrik. Hoor wat gebeur. Jesus noem haar naam. En net die noem van haar naam laat sy 'n hele lewensomdraai doen. Sy herken hom in 'n hele lewe verander op 'n oomblik. Hier is 'n groot moment. En hierdie moet jy geestelik verstaan. Jy sien geestelik wanneer God jou naam noem, is dit die begin van 'n nuwe lewe, 'n omdraai lewe wat almal van ons een of ander tyd moet begin leef. Um hierdie omdraai moment, hierdie wanneer hy jou naam noem. Ek beskryf dit so, net net in my eie taal om dit self te verstaan, is die mensdom is aan die slaap. Nee en die skrif sê dit uh, word wakker jy wat slaap en Christus sal oor jou skyn. So sonde sissels aan die slaap. Sonde is daai ag hulle s'is okay, almal doende, doen jy dit ook en daar's geen gevolge nie. Doen jy ook maar sonde, sê niemand straf nie, niemand gaan dood nie. Siss jou rustig aan die slaap. Dis wat sonde doen. Maar wanneer God kom in jou naam noem maak hy jou wakker. Ek ek het dit al gesê. Jesus se opstanding uit die dood is die wakker word van die mensdom. Sonde het die hele mensdom aan die slaap gesis en die hele mensdom het nodig om wakker te word. Daar's nou mense wat moet wakker word. En daar's mense wat se oë oop is, dis mense wat leef, dis mense wat werk toe ry, dis mense wat elke dag in die gang is, maar hulle is aan die slaap. Wat beteken dit om in die slaap te wees? Diteken jy sien nie die regte belangrike ware dinge raak in die lewe nie. Nê? Nee, mense wat aan die slaap is of sê ons, jy nou know, daai ou is faak, nê? Nee, ek bedoel, is nou 'n lelike sê ding, maar wat ons eintlik bedoel is, daai mis. Goed gebeer om hom en hy mis dit. Hier's die realiteit van die geesteswêreld. Mense, ons is faak as dit kom by die geesteswêreld. Die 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 engele werk, demone werk. Die geestelike wêreld is aan die gang. En mense gaan hemel toe, mense gaan hel toe. Mense is vasgevang in 'n tronk van sonde en slawerny. Dit gebeur alles in die geesteswêreld en ek en jy sien dit nie want ons slaap. En en wanneer God Maria sê, dan maak hy haar wakker. Nou ons ons kom terug soentjie. Ek wil nog oor die oor die slaap praat. In die toestand van slaap, wat gebeur? Jy droom Nou, nou net vr, vragie. Het jy agtergekom wie's altyd die middelpunt van jou drome? Jouself. Ek weet nie van jou nie. Ek's altyd die hero in my drome, nê? Nee? Ek's ek altyd die mooiste, ek's altyd die slimste, ek's altyd die sterkste. Ek's altyd eerste. My kinders begin nou leer om hulle drome vir ons te vertel. Ek ek vra hulle gereeld, "Jy het gedroom gisteraand." En hulle kwachter. Elke droom wat hulle droom is hulle die Ja, outs vang die grootste visse, skiet die grootste bokke, ry die vinnigste fiets, speel die beste krieket, alles altyd die wenners. Nou, hier's die toestand van sonde. Sonde maak alles dat dit oor jou gaan, selfsug, die eie hek. En dis waarom ek sê die toestand van die mensdom vandag is slaap. En die mensdom droom net oor homself. En hy sal op sy naaste trap en uitbyt. Hy sal moordpleeg, hy sal steel, hy sal enigiets viesliks doen solank hy wen. Tot wanneer? Totdat God jou naam noem. Totdat Jesus jou wakker skud. En dis wat hier gebeur né, nee, a uh, uh, wakker word. Hoe word hoe word mense wakker vandag? Ek praat van normale, nie ons wekkers wat opskree en goed nie. Hoe maak jy jou kinders wakker as jy lief is vir hulle? Saggies op die skouer, jy ruk hom so 'n bietjie en sê, "AJ, hey, AJ, hey, hey, wakker word. Kom, jy moet opstaan na skool of wat ook al." Maar jy noem iemand se naam. Onthou jy Lasarus? Johannes 11 gaan lees dit. Jesus sê vir sy disippels, ons moet Lazarus gaan wakker maak want hy slaap en dan sê hulle maar as hy slaap, asal hy self wakker word, dan sê Jesus, julle verstaan nie, hy's dood. Ek moet hom uit die doodheid gaan opwek. Hoe het hy hom uit die doodheid opgewek? Hy het sy naam genoem. Hier's die woord wat jy vandag moet hoor. God ken jou naam en hy wil jou wakker maak. Party van ons, hy het hulle paar keer jou naam genoem. Hy het al 'n paar keer agter jou aangegaan, jou probeer omdraai, terugdraai, hy het jou al geroep, maar jy slaap vas. Sonder sis jou lekker aan die slaap. Nou weet jy wat doen nou as ons nie wakker word by die naam nie? Hy raak liggies aan jou. Hy skud jou. Weet jy wat beteken dit wanneer jou lewe bietjie skit? Wanneer dinge begin gaals raak? Wanneer ons land bietjie begin skit, wanneer die ekonomie, die politisie, wanneer al hierdie goed begin skit, weet jy wat sê dit? Dis God wat sê ek probeer jou wakker maak. Ek probeer jou wakker maak om te begin bid, om wat dit Maria gedoen, om terug te draai. Nou, hier's my harts begeerte. Dat God elke dag, week vir week, maand na maand mense by die naam roep en hulle wakker maak. En en hier's wat gebeur wanneer jy wakker word is daar 'n omdraai wat plaas. Onthou ek het sê dit is belangrik dat jy sien Maria draai om. Um die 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 woord omdraai is baie naby aan die woord bekeer jou. Omdraai en bekeer is baie naby aan dieselfde. Dit is om om in 'n een rigting van jou lewe te stap en dan roep iemand jou naam of gee bevel en dan doen jy 'n omkeer. Die manne wat in die weermag was, dames wat in die weermag was, onder hy markeer die pas nê op een plek loop en dan skree hulle vir jou: oh, "Omkeer." En dan moet jy omdraai daar waar jy staan. Omkeer, bekeer, omdraai, is alles dieselfde. Hier's die hier's die, hier die vraag wat ek jou wil vra. Het jy al gehoor as God jou naam roep? En was jou reaksie 'n omdraai? Of is jy nog aan die slaap? besig met jou eie selfsugtige lewe net oor jou. Of was daar al 'n wakker word moment in jou lewe? Hierdie woorde wat ek myself al geleer het en mense probeer leer. As jy my vra, hoor die ander sê ek weet nie of ek al wakker geword het nie. Hier is die antwoord. Jy het nie. As jy wonder of jy wakker is, dan slaap jy. Hoe weet jy jy's wakker? Jy's wakker. Okay? Dinge is lig. Dit is helder. Jy's awake. Jy weet wanneer jy awake is. Maar die toestand van slaapbedwelm, gesus, wanneer jy onseker is, slaap jy nog. So, so hier's die vraag weer. Is jy seker hy het jou naam geroep en jy't wakker geword en hier's die effek jy het omgedraai. Omgedraai beteken ek was op hierdie pad met my lewe. Alles het oor my gegaan. My geld was net vir my. My tyd was net vir my. My vrou of my man of my kinders moes my dien. My wêreld, my werk, ek se op ouens trap, ek se op my, ek sou gejok het, ek sou wat ook al. Alles het oor my gegaan. Toe draai jy hom. Jy begin besef daar's 'n God in die hemel en hy ken jou en hy's lief vir jou. Hy het gesterf vir jou en hy roep jou by die naam en jy sê ja en jy draai om. Met ander woorde, jou lewe verander. Jy begin jou tyd gebruik om 'n verskil te maak in mense. Jy begin jou geld te gebruik om te help waar jy kan help. Jy gebruik jou gawes wat God vir jou gegee het en jy en jy sê hier's 'n bydra tot planeet aarde. Daar kom 'n omkeer in jou lewe. Dit gaan nie meer net oor jou nie. Jy's nie meer selfsugtig in jou plesier nie. Hier is die groot woord ek. Het jy al wakker geword? Jalo hoor, hy ken jou naam en hy roep jou by die naam. Het jy al die sagte skud gevoel as goed begin gaals gaan? Dalk is dit die Here wat jou wil wakker skud en sê die sonde gaan jou doodmaak stadig maar seker. Dis tyd om wakker te word. Ek bid vandag dat ek en jy net soos Maria ons naam sal hoor. Waar hy my awake en net waak opstaan. Die laaste woorde van die storie was Maria se reaksie, sy draai om en sy sê Raboni. Nou, hier is 'n belangrike woord. Raboni beteken leermeester. Met ander woorde van hierdie oomlek af, Jesus word u my leermeester. U kan my leer oor huwelik. U kan my leer oor gesinslewe, kindersouerskap, vaderskap. U kan my leer oor geld, oor vakansie, oor stokpertjies. U kan my leer oor elke fasette, oor emosies, oor moegheid. U kan my leer oor die lewe. U word leermeester, raboni, wysheid. Uh, baie kere wat kom by die Here se wys en dan dink ons hy het net geestelike wysheid. Hy kan my net leer oor hoe om te bid, hoe om stilte te hou, maar hy, hy kan my nie leer oor wiskunde nie, hy kan my nie leer oor wetenskap nie, hy kan my nie leer oor die skepping nie, hy kan my nie leer oor medies nie. Kom ons dink mooi. Jesus vermeerder brood. Jesus genees siekes. Jesus wek dooies op. Die wysheid om die molekulêre struktuur van brode te verander deur dit te breek en te breek en te breek en te breek en duisende te voer die die wysheid van 'n liggaam om hom te genees leermeester beteken hy weet alles net die dag wanneer hy jou naam noem dan word jy wakker jy draai om en Jesus word jou leermeester oor jou hele lewe oor alles wat jy doen en jy vra hom en hy's betrokke in jou lewe en Jesus sê onthou ek vaar op na die Vader toe maar my wysheid my gees my teenwoordigheid kan by jou wees en ek kan jou leer meester wees in elke situasie eenvoudige vraag wil jy Jesus met te leer meester wees in jou lewe wil jy hy met jou leer oor gesondheid oor verhoudings oor vreugde oor hartseer oor geld oor wil jy hê Hy moet jou leermeester wees. Dit begin by: hoor hom, hoe roep hy jou naam? Vandag. Nou. Daar waar jy luister, daar kyk jy. Dalk is jy hier. Daar daar waar jy is, hoor jy hoe roep hy jou naam? En hy sê: "Word wakker. Ek wil in jou lewe wees. Ek wil saam met jou leef. Ek wil deel van jou wees. Word wakker. Draai om. Keer terug en sien my as jou leermeester." Kom ons luister. Kom ons Kom ons hoor. Hoe roep hy ons naam. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Here kan opstaan die lewe met te doen. As daar dalk so 'n hart sier kom, ek weet dit laat my groei. Ek wil vandag saam met mense bid wat sê anders ek dink ek hoor hy roep my. Ek ek dink ek moet onderraai my lewe. Ek ek dink ek hoor hy's besig om my wakker te skud. Hy het 'n plan vir my lewe. Hy wil my uit hierdie gaalsheid vat en en hy hy moet hy, hy moet my leermeester word. Ek wil saam met mense bid wat vandag sê ek dink hy roep my naam. Kom ons bid saam. Hemelse Vader Dankie dat die Heilige Gees so wonderlik is dat hy nou van sitplek tot sitplek gaan, van huis tot huis, van regoor ons land op die internet en oral. Is u Gees nou besig om mense by die naam te roep? Here, ons wil ja antwoord. Ons wil soos Maria moet daar in ons binneste 'n omdraai kom van hy ken my, hy's lief vir my, hy noem my by die naam. Hy weet wat's belangrik vir my en hy's besig om my wakker te maak. Dankie daarvoor, Here. Elke persoon wat nou dit ervaring beleef, mag ons sê, Here, ek draai om en ons sê, Raboni, u word ons leermeester. Dankie daarvoor, Here. U red ons, u vergewe ons, u roep ons by die naam in Jesus naam. Amen en amen.